Ik is Delmarie van Staal en Afrikaans is voor mij onmisbaar. Oké, wel, ik moet eerst eerlijk zijn, ik heb niet elke dag mijn Apple Watch aangehad, nie, want dit is belachelijk hoe bezig ons leven is. So, je springt op en dan vergeet je om, maar die doel wat ik wel aangehad heb, was dus 20.000. Maar ik moet eerst ons het baie voor die rekenaar en stuur goeie uit en deel dingen met die media. So ik zal zeggen, average 20.000. Ik som het op. Die feestgangers se atmosfeer by die feest voel vir my soos 'n groot duplisering van ons kantoor deur die jaar. Want ons het die hele raai bevrek ons werk aan iets, ons werk aan iets, ons werk aan iets en dan ewe skrik dan ontplof dit en dit word soos 10.000 keer so groot soos dit wat ons in die kantoor het. So dis my so lekker om te sien dat daar 10.000 keer meer mense is wat presies so voel so wat ons deur die jaar voel oor die feest. Ja, so ons probeer hoofsaaklik om meeste van ons projekte en die dienste wat ons kort aan plaaslike diensverskaffers te gee. Seker goed kan ons net nie. Nie. Daar is reiking en sekuriteit en goed wat eenvoudig van buite moet kom. Ons probeer om soveel moontlik aan plaaslike mense te gee en dit sorg vir 60% van ons projekte word aan plaaslike diensverskaffers gegee. Dit is 'n maklike vraag om te beantwoord. Want het jy gesien hoeveel mense stroom Potchefstroom en hulle almal gaan vir aardklop stem want hulle almal het so ongelooflike ervaring hierdie jaar by die fees gehad. So ek glo dis die rede die mense wat ons is, ons gaan regtig uit ons pad en ons maak seker dat ons vir elke mens iets gee, vir elke feesganger 'n stoel gee om op te sit. Die feit dat ons iets bied vir almal. Ons kan nie, ek wens ek kon vir julle 'n spreadsheet stuur van al die positiewe terugvoer wat ons kry oor die app. Dis regtig, ek dink dit is die beste besluit wat ons hierdie jaar gemaak het en ons kan nie genoeg dankie sê vir Extrapolate wat dit vir ons ontwikkel het nie. Daar is goed wat ons nog wil doen, maar ek dink vir jaar 1 het ons soveel boksies getek en ons is regtig so opgewonde vir wat in die toekoms wag vir die app. Ons is 'n baie klein spannetjie wat permanent by die fees is. Ons is 6 mense wat permanent by die fees is, maar tydens die fees, so 2 weke voor die fees, dan begin die tydelike personeel deel word van die span en ons is so tussen 300 en 400 mense wat werk by die fees, ja. Daai mense wat ons SMS of WhatsApp of wat vir ons e-posse stuur of wat jy in die straat voorkeer vir jou sê, ons kan nie vir jou genoeg dankie sê nie. Aardloop is een wegbreek van die realiteit af. Jy het 5 dae waar ons skep 'n ander wêreld. Dit is selfs vir ons. En dan Sondag, dan keer ons terug na, jy weet, die gewone hustle toe. En daai SMS'e, daai e-posse, dit maak alles die moeite werd. Daai 3 of 4 mense wat jou op 'n dag voorkeer en sê alles is so lekker. Dit motiveer ons regtig. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.